Hi family. Ek wil gou ietsie met iemand deel. Ek voel iemand moet hierdie hoor. So die afgelope tyd praat die Gees van die Here met my oor jou wilderness season, oor jou desert season. En ek besef ek wil dit met iemand deel. Dalk moet iemand dit hoor. En die Gees van die Here praat met my. Hy sê vir my that you know what? Soms wanneer jy in jou desert season, in jou wilderness season is, dan is dit soveel beter, of kom ek sê jy is in 'n beter posisie as die ou wat nie in daai seisoen is nie. Dis nou as jy kan recognize jy's in jou wilderness, jy's in jou woestyn, en ons almal weet hoe gaan dit in die wildernis. Ons almal ken hoe dit daar gaan en dis moeilik. En ek besef dat you know what? Die Gees van die Here sê vir my dat wanneer jy in daai woestyn is, wanneer jy in daai wildernis is, dan ontvang jy 'n double portion of grace. Jy het vermoë wat iemand wat nie in die wildernis is nie, of wat nie in die woestyn is nie, nie het nie. Jy het ekstra vermoë, jy het double portion of grace, jy het double protection. And you know what? Almal kyk en sien, ja, dit gaan nie goed met Dashni nie, of dit gaan nie goed met jou nie, en dinge is deurmekaar, en ander mense kyk na jou en jy glow, because the protection of the Lord is in the wilderness. Die beskerming van die Here is in die wildernis. Soms besef ons nie dat ons word gelei in 'n wildernis. Ons word gelei in 'n proses wat in die wildernis is, of wat in die woestyn is, nie om gelouter te word nie, maar om gespaar te word en om protect te word. Ons verstaan nie altyd nou nie, en ons verstaan nie altyd wanneer ons in die posisie is van die wildernis en die woestyn nie, maar wanneer jy daar uitkom en die Here reveal vir jou die hoekoms en die waaroms wat jy nou nie weet nie, dan sal jy besef. Openbaring 12 praat van hoe dat God die vrou vir die vrou nadat sy geboorte geskenk het, in die wildernis 'n plek voorberei het waar sy kan herstel, waar sy kan gaan om protect te word, en waar hy na haar gekyk het. You know what, ek lees en ek sien dat wanneer jy in jou wildernis is, dan gebruik die Here die natuur, die Here gebruik dinge bokant ons menslike vermoë om ons te beskerm, om ons te sustain. So ek wil vir iemand vandag sê wat in sy wildernis is, wat in sy woestynperiode is, treasure dit, want jy het eintlik meer. Jou protection is groter. Jou grace is double portion. Jou provision is op tyd. Oh, glory be to God. Ek wil vir iemand vandag sê, if you find yourself in the wilderness, think of yourself blessed.